Baie welkom by Sabbatskoolles. Ons kyk na Nebukadneser. Hy was 'n baie suksesvolle koning gewees. As ons hom kan vergelyk met 'n heerser in vandag se tyd, sal dit sekerlik iemand wees soos Trump, die president van die VSA. Baie suksesvol, hoogs gemotiveerd, baie hard en baie arrogant. Vandag gaan ons kyk in les 5 na Daniël hoofstuk 4, waar God 'n arrogante koning sy hart verander en waar hierdie koning 'n kind word van die God van liefde, barmhartigheid en nederigheid. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Graag stel ek ons paneel aan julle bekend. Ons het weer vandag vir Rian De Lange, hoofouderling hierso in Welkomkerk en werk vir die SAP, baie goeie vriend van my. Ek kuier baie lekker by die man. As ek daar by hom is, raak ek amper nie slaap, so lekker ontspanne raak ek. Aan my regterkant is pa se oogappel, my jongste, Marietjie Keen. Sy is 'n student, sy is haar derde jaar wat sy onderwys studeer. Ek wil vir julle baie dankie sê dat julle deel is van die paneel, die lessies voorberei voor die tyd en alles. Ons sê ook vir ons kamera dame daar agter, Annelies, baie dankie dat jy so rondhardloop met die kameras en alles. Ons waardeer dit. Ons wil ook baie dankie sê vir elke kyker wat ons ondersteun. Ons het al 112 subscribers wat by ons aangeteken het. En ons hele paar hoeveelheid mense wat die duims op knoppie druk. As jy dit nog nie gedoen het nie, sluit by ons aan deur die subscribe knoppie te druk. Druk dan die klokkie sodat jy kan sien boodskappe kry wanneer ons weer die volgende lesie oplaai. Voordat ons dan begin met die les, gaan ons vir Marietjie vra dat sy asseblief vir ons sal open met gebed. Kom ons buig het ons hoofde. Baie dankie, liewe Here, dat ons hier mekaar kan wees vandag. Ek wil vra dat u asseblief stond toe sou gaan waar ons nou les 5 gaan bestudeer. Help asseblief dat dit wat u wil hê ons hier uit moet leer, dat ons dit kan weergee en dat die kykers ook 'n seën uit hierdie les sal ontvang. Ek bid dit alles in u naam alleen. Amen. Amen. Baie dankie, Marietjie. Ons geheeteks is in Daniël 4 vers 3 wat sê, hoe groot is sy tekens, hoe magtig sy wonders, sy koninkryk is 'n ewige koninkryk, sy heerskappy duur van geslag tot geslag. Nou wat verstommend is, dat hierdie is koning Nebukadneser se eie woorde. En as ons wil praat van arrogant, hoogmoedig, was dit koning Nebukadneser gewees. Daar's 'n gedeelte wat hulle vir ons vra ons moet lees of wat hulle vir ons gee hierso, in Sabbatmiddag se gedeelte, Jesegiel 28 vers 17. Hulle quoteer die Nuwe Afrikaanse Bybel. Ek hou natuurlik van my 33:53 vertaling en ek wil hom daaruit lees waar hulle waar ons gaan kyk na Jesegiel 28. O, jene, ek is hier by Jesaja. Jesegiel is net na Daniël. Ag, voor Daniël. Hoofstuk 28 en vers 17 sê die volgende: hoogmoedig het jou hart geword oor jou skoonheid. Jy het jou wysheid verderwe weens jou glans. Ek het jou op die grond gewerp. Ek het jou oorgegee voor die aangesig van konings dat hulle op jou neer kan sien. Natuurlik, hier word gepraat van wie? Satan. Van Lucifer. Ja. Van die duivel, nee? Ja, dit die opskrif of dit begin hierso by vers 12 en sê, mensekind, hef 'n klaaglied aan oor die koning van Tyrus en sê vir hom, so spreek die Here. Maar as die mens gaan begin te lees, sal jy sien vers 16 sê, jy was in Eden, die tuin van God. Nou, koning Tyrus was nooit daar nie. Dit het gepraat van die mag agter hierdie koning. Hierdie bose koning, die mag agter hom is wie? Satan. Lucifer, natuurlik. En dan lees ons dieselfde beginsel in Jesaja 14 vers 12 tot 14. Luister wat sê dit hierso. Hoe het jy uit die hemel geval, o môrester? Nou die Engelse Bybels, daar waar ons môrester sê, in die Engelse Bybels is dit Lucifer. In die King James. Die woord Lucifer of die naam Lucifer kom glad nie voor in ons Afrikaanse Bybels nie. Hoe het jy uit die hemel geval, o môrester?
Nou, als je kijkt naar vers 4 van hoofdstuk 14, van Jesaja 14, sê die volgende. Dan zal jij hierdie spotlied aanhef oor die koning van Babel en sê. So hierdie is de uitspraak teen die koning van Babel, wanneer die koninkrijk van Babylon gaan val. Dit is wat hiervoor geskryf is, maar, soos het ons gesien het in Esegiel, word hier gepraat met die mag achter die Babyloniese koning. En kyk nou wat sy eigenskappe het hierdie het Lucifer, wat die eigenskappe van hierdie koning van Babylon ook is. Vers 12, hoe het jy die hemel geval, o Morester, seun van die dageraad, hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, oorweldiger van nasies, en jy het in jou hart gesê, ek wil opklim in die hemel, my troon verhef oor die sterre van God, en sit op die berg van samenkomst in die uithoeke van die noorde, ek wil klim oor die hoogtes van die wolken, my gelijkstel met die allerhoogste. Kan jy hoor wat sy woorde kom daarop? Ek, my, my, ek, my, selfsigtigheid, hoogmoed, die eie ek. En dit was precies die karakter van hierdie koning Nebukadneser. Maar wat vir my so mooi is, oor Daniël hoofstuk 4, is Godse liefde selfs vir hierdie heidense koning. Dat God soveel doen, so geduldig werk met hierdie koning, dat op die einde van die dag gaan ons sien, dat hy bring die eer aan God, waar hy dit eerst nie eens wou gedoen het nie. Dit sê hierso, nie eens die verskyning van die vierde wese in die brandende vuur, want onthou verlede week, sy lesie, was mos Daniël 3 gewees, was Sedrag, Mesag en Abednego geweier het om buig voor die beeld, en hulle is toe in die vuur oond gegooi. En toe hulle ingegooi is, toe sien hy vier manne wat los rondloop, en die vier een lyk soos 'n gode seun. Selfs dit het sy siening oor homself, en die feit dat hy dink dat alles is uit sy mag het, het hy dit nie gedem nie. Die eie ek het nog steeds nie gesterf nie. Maar God het nog nie opgegee nie. Op hierdie harde koning, en baie keer dink ons, hy ou is 'n verlore saak. Hy gaan nooit regkom nie. Vergeet het, hy sal nooit die Here aanneem nie. Mens kon het gesê het van koning Nebukadneser, maar hier wys die Here vir ons, hoe groot is sy liefde, hoe groot is sy genade. Maar David, ek dink ook, Nebukadneser is een, tot vandag sal mense sê in so'n situasie, daar ou het dit bereik, die have achieved it. Ja. En as jy gaan kyk, hy het nie vir God gedien, want hy was heiden. Hy was heiden, ja. En wat het sy raadgevers en sy waarseers en sy priesters, hulle het allemaal gekom en volgens sê, koning, jy. Dis jy, ja, hulle het hom opgegee. So, dis buiten wat in homself was, dit is wat die mense wat hy mee geassocieer het, wat hom ook opgehemel het, en wat hierdie toestand van hom vererger het. En ons moet baie versigtig wees, om aan mense eer te gee wat eintlik aan goed, om God toekom. Ek stem saam. Baie keer is die mense groet al voor en sê, joh, dit was 'n goeie preek, dan bid ek, Here, asseblief, laat die eie ek sterf, want dit gebeur so maklik. Want dit is toch so lekker om partij keer te hoor, ja, dit was 'n mooie preek. Wie hou nie daarvan nie? Jy sien, daarom moet ons waak teen dit. Sondag, Mariekie, is hierdie nie die grootste Babylon nie? Nou, wie se vraag is hierdie nou? Graag, so, om Paul se vraag goed te antwoord, dit is Nebukadneser gewees wat die vraag gevra het. Ok. En die gedeelte wat hulle wil hee, ons moet die lees, dit is een lang gedeelte, dit is Daniël 4 vers 1 tot 33, so ek gaan nou net sê wat hier gebeur het. Ok. Nou, Nebukadneser het weer een droom gehad. Maar hierdie keer, anders as die vorige keer, hy kon hierdie keer die droom eindelijk onthou het. En slaaks genoeg gaan hy weer na sy waarseers en sterrekijkers en daai groep mense wat hy die eerste keer gevra het wat hom nie kon help nie, en hy vra weer vir hulle om die droom vir hom uit te lê. En hulle het toe nie geweet wat om vir hom te sê nie, hulle het nie geweet wat die droom beteken nie. En toe roep hy nou weer vir Daniël. En Daniël het gekom om die uitleg te gee, en in die droom het die koning 'n groot boom gesien. 'N magtige groot boom gewees. En daar is toe 'n hemelwese wat die bevel gegee het dat hierdie boom afgekap word. En dat net die stomp en die wortels oor moet bly, en dat die dou van die aarde die enigste water vir hierdie boom sou wees. Hy sou geen ander water kry nie. En natuurlik het Daniël toe nou geweet wat dit eintlik beteken. Wat Nebukadneser vooral geplaai het, is wat hierdie wese gesê het. Hierdie wese het gesê, dit staan hier op Daniël 4 vers 16, sy verstand moet anders word as die van 'n mens,
Hy moet die verstand van 'n dier kry. Dit moet 7 tydperke lank oor hom kom. En Daniel besef toe hierdie is harde woorde. Mm. En net 'n side note, soos dit mense sê, hierso praat hulle van tydperke. Mm. En soos ons later sal sien, tydperke is jare. Mm. Net so 'n ietsie om net daar in te profeseer. Ja. Ja. Nou Daniel in plaas daarvan om direk te sê, was hy hoflik teenoor die Nebukadneser gewees en hy het gesê mag hierdie met u vyande ook koning gebeur. Maar hy het geweet dis vir Nebukadneser bedoel en hy het toe vir Nebukadneser gesê hier is wat gaan gebeur. En hy het vir hom gesê dat pront uit die droom gaan oor hom. Dit gaan nie oor sy vyande nie, dit gaan oor niemand anders as hy nie. Nou, baie keer in die Bybel word daar ook vergelykings gemaak en word daar gepraat van 'n bome. En interessant genoeg, hierdie bome versinnebeeld konings, nasies of ryke. En ek meen, watter voorbeeld is daar beter vir so 'n hardkoppige koning soos Nebukadneser, so 'n selfsugtige, vol van homself koning as hierdie groot magtige boom? Want ek dink dit sê ook iewers waar daar was klomp diere wat in hierdie boom gebly het en dit was reg, dit was 'n groot pragtige boom gewees. En toe word hy afgekap. Nou, hierso, ek het 'n vraag wat ek vir die paneel wil vra. Ek gaan vir ons lees Daniel 4 en vers 30. Het die koning aangehef en gesê, is dit nie die groot Babel wat ek gebou het tot 'n koninklike verblyf deur die sterkte van my vermoë en tot verheerliking van my majesteit nie? Nou, die vraag wat hulle in die lesie vir ons vra is, met hierdie uitlating word getoon dat hy nog steeds nie verstaan waarteen God hom probeer waarsku nie. Hoe so? Dit is 'n baie goeie vraag. Die Bybel praat van die verborgenheid van die goddeloosheid. Wat die mense kan verstaan, hoe kon Lucifer in die teenwoordigheid van God, die almagtige God in die atmosfeer van die hemel, begin selfsugtig raak, hoogmoedig raak in sy hart? Mens kan dit nie verstaan nie. Want die taal wat hy hier gebruik, is dieselfde wat ons nou gelees het. Hy sê daar, deur die sterkte van my vermoë en tot verheerliking van my majesteit. Hoe dink jy? Ja, hulle sê, daar is niemand so blind soos die wat nie wil sien nie. Daar is niemand so doof soos die wat nie wil hoor nie. Soos ek vroeër gesê het, of jy gesê het, onthou sy raadgevers, allemaal het vir hom vertel hoe wonderlik 'n goeie yes. koning is. Hoekom moet hy nou dan die erkenning aan 'n God gee wat hy nie eens ken nie? So dit is deur sy dryfkrag, dit is deur sy dinge wat hy dit gedoen het en dis hoe hy dit wil sien. Hoekom moet hy nou sien maar dis deur Dawid of is deur hierdie ouse? Want ek meen hoeveel mense het gewerk vir daai koning om die goed op te bou wat opgebou is, wat hy ten toe aan die swakste salaris ooit onder die son betaal het, as hy hulle ooit 'n salaris betaal het. Dis slawe en goed is wat hy goed gebou het, maar dis hy. Ja. En so nou, hoekom moet hy nou erkenning aan 'n God gee wat hy nie ken nie? So dis ek het dit gedoen. Ja. Ons besef nie ons afhanklikheid van die Here nie. Maar sorry, ek breek nou baie in op jou dag. Ek hou van hierdie gedeelte en hoekom het by my so opkom, my broer het eendag ondervinding gehad en hy het 'n vraag gehad oor hierdie, wat God gesê het, laat sy verstand wees soos die van 'n dier. Hy sê, Here, hoe kan jy dit regkry om iemand se verstand aan so te verander? Nou, verstaan my broer is 'n elektriesien. Ek bel hom, dan sê ek vir my, Hansie, ek staan nou hier voor my circuitbord van my huis se bedrading. Wat hier is fout? Wat en wat, dan sal hy oor die telefoon vir my sê, jy moet so maak, hy ken hy DV boards 100%, dis hulle werk, is electricians, en ek dink as hy electricians is, waar buiten wat sit en kyk, en hy was besig by die plek waar hy gewerk het, juist om aan die goedes te werk, en hy in die proces rede kabel hy met die Here, en hy sê, maar hoe doen jy dit? Hy sê, en is of die volgende oomblik, toe hy so opkyk vir die DV board, toe sit of hy in 'n bol spaghetti vastkyk, toe weet hy nie, of wat is bo, wat is onder nie. Wow. En hy hoor daai stem wat vir hom sê, so doen ek het. Hy sê, Rian, ek het voor daai bord gestaan en ek het nie geweet wat daar aangaan. Gelukkig het die Here sy helderheid van sy verstand vir hom teruggegee en hom verder werk. Ja. So hierdie ding is 'n fisiese ding. Die, ja.
Die mag van God. Die mag van God, jy kan dit nie, ons dink ons is slim. Daai verstand wat jy het, kom van God af. Ja. Ons kan nie eens roem op, ja, ek het 2 onderskeidings in matriek, of ek hierdie graad na die tyd kom van die Here af. Dit is dankzij die Here dat jy daai helderheid van verstand het. Amen, amen. Een stukkie, die laatste 3 lijntjes wat jy so in die sondagse gedeelte van ons sê is, ons is so uiters afhankelijk van die Here vir alles in die lewe. Om dit te vergeet is een van die grootste gevare van trots. Sodra een mens dit vergeet, begewe jy jou op gevaarlike geestelike terreine. Die vraag die ondervra is, watter prestaties het jy op jou kerfstok? Kan een mens daar die prestaties waardeer sonder om hoogmoedig te raak, indien wel hoe gemaakt? Ek dink oom Rian het dit nou net gesê, wat jy kan hierdie goeders hê, maar wat help het jy roem daarop? Dit is nie van jou af nie, dit is deur God wat jy daai dinge kan doen. Dit is nie uit jouself uit nie. Ek dink ons kry dieselfde type vraag wat by Vrydag vraag 2 wat ons ook gaan na kyk en dan gaan ons ook vra daarso wat se rol speel die Sabbat in hierdie ding. Kykers, kyk na die vraag, dink daaroor, bid daaroor, maak notas en deel dit met julle klasmaats Sabbat by die kerk. Maandag toe kom Daniel op die voorgrond weer, wat gebeur hier, Jan? Ja, die opskrif by maandagse gedeelte sê vir ons, en Daniel waarskie die koning, ek dink dit is een gevaarlike ding in die tyd gewees om voor een koning te verskyn en dan nog vir hom slegte nuus te kom gee. Maar wat vir my mooi is, en ek wil ons met dit gaan lees, dit is vir my mooi hoe Daniel met die koning praat, as ons gaan kyk later in die stuk, hoe hy met sy kleinseun praat, jy kan sien, Daniel het liefde of iets omgegeen vir hierdie koning, hy het daarom mate van respect vir hom, want hoor wat sê hy so, Daniel 4 vers 27, daarom o koning, laat my raad u welgevallig wees, en breek met u sondes, deur geregtigheid en met die ongeregtighede, deur genade te bewys aan die ellendiges, as daar verlenging van u rus moet wees. So, hy kom voor om, hy sê vir hom, breek met jou sondes, en van ongeregtigheid in daai goed is. Die vraag wat hulle vra is, wat sê hy vir die koning om te doen, en waarom? En dan verwys hy ons na Spreuke 14 vers 31, Nou as ons Spreuke 14 vers 31 gaan lees, dan gaan dit oor die verdrukking van ondergeskiktes, van behoeftiges in van daai goed. En dit is ook gesê in die begin wat ons gepraat het, hoe het Nebukadneser hierdie ryk van hom gebou? Hoe is daai groot stad Babylon gebou? Nie met sy eie hande nie. Nie met sy eie hande nie. Hoe het hy die rykdom wat hy verwerf? Deur het terug te hou van ander mense wat het eindelijk toegekom het. Ek meen, daar was baie mense in Babylon, maar allemaal het nie in die beelde geleef wat die koning en sy familie in goed ingeleef het. En dit is wat Daniel eindelijk vir hom sê, breek met die sondes van u. Erken dat jy hier is omdat God jou hier geplaas het. En hanteer die mense wat onder jou is, met die nodige respect en liefde. Dink ook aan hulle. Ons sien Daniel het die koningse droom uitgeleen vir hom vertel, daar eerste paragraaf, hy het sy droom uitgeleen, en ook vir hom die weg gewys, hoe hom te breek, want, as ons kan onthou, daar is apokaliptiese profesie, en daar is die klassieke profesie, die klassieke profesie is basis een profesie, wat voorwaarde gaan gebeur, en hierdie droom, wat Nebukadneser eintlik gevang het, kan ons sê, is in die mate van een klassieke profesie gewees, waar hy vir hom gesê het, koning, as jy maar net wil nederig word, as jy sal afsien van die dinge, gaan hierdie dinge jou gespaar word, want waaroor wil die Here dit doen? Hy wil dit doen om hy man op sy knie te bring, hy wil nie hee, die siel moet verloor gaan nie, hy wil hom hee, as een van sy kinders, en either jy doen het, wanneer die Here dit vir jou vra, of jy gaan dit achterna doen, nadat jy baie swaar gekry het, en baie swaar gelei het, en dit is wat Daniel eindelijk hier kom doen het, weer vir die koning te waarsku, en te sê asseblief, luister na my raad, sien af van jou slegte wees, sien af van dit, hanteer jou mense met liefde en respect en eerbied. Die boodskap wat Nebukadneser hier ontvang is geensins niet nie, hulle sê die oud-testamentiese profete het dikwels die
verwaarlosing van die armes skerp veroordeel. En tot in ons dag, die Heere wil nie, ons moet oor mense wat minder bevoorreg is, ons loop of oor hulle trap nie. Jy moet nie ander mense gebruik as 'n leer om die hoogtepunt te bereik en te vertrap nie. Dink aan die mense wat jy, dink aan die mense wat vir jou werk. Betaal hulle ook een loon wat hy daarmee vir hom in sy gesin kan sorg. Hoekom moet jy in 'n Porsche ry en daai ou moet swerk toe loop omdat hy nie sy kar kan bekostig nie. Ry 'n oordentlike kar en betaal jou werkers se salaris dat hulle ook daarmee 'n karretjie kan koop. En dit is die boodskap wat hy vir hom gee. En dan hy sê dien ander mense met dit wat jy het. Gebruik jou koningskap tot voordeel van jou mense. Laat hulle ook die vrug daarvan kan pluk. En ek dink dit is basies die kruks van hierdie gedeelte van Maandag se les. As ons kyk hoekom die volk Israel in die eerste plek in ballingskap weggevoer is. Hoekom hulle in die eerste plek weggevoer is, een van die groot redes was dat hulle het nie reg aan die barmhartigheid aan die armes gewys nie. En hier kom hierdie koning nou en hy doen dieselfde. En ons sien dit vandag in mense se lewens. Die ouens wat hierdie groot huise het en hierdie groot karre het en alles, baie van hulle dink dis hulle mag, dis hulle krag, maar hulle vergeet van die werkers wat so hard werk wat dit vir hulle moontlik maak om dit te kan doen. Daar is besigheidsmanne, ryk manne wat wel hierdie dinge besef. Daar is wel van hulle wat besef, hoor hierso, daai ouens is hoekom ek hier is. En hulle behandel hulle werkers ook goed. Mens kry dit ook, dank die Vader daarvoor. Maar kom ons nou by Dinsdag se gedeelte. En die opskrif is die allerhoogste regeer, Maritjie. Ok, so ontvang Nebukadneser nou die vermaning om tot inkeer te kom en hier om vergifnis te vra. Nou, toch val die hemels oordeel op hom, op die einde van die dag, soos ons weet. Omdat hy geweier het om sy trots te laat staan en om vergifnis te vra aan God. Hy het geweier, hy het daai eie ek, hy het gestaan by dit, daai trots, hy wou nie daai trots laat gaan nie. Hoeveel keer, toe ek het gelees het, dink ek, hoeveel keer is al dinge in my lewe wat ek trots het, wat ek so vas hou aan dit en ek wil nie laat gaan nie. Nie omdat dit enig iemand sleg gaan beïnvloed of enig ietsie, dit mag dalk mense goed beïnvloed, maar ek is te trots om dit te laat gaan. Terwyl Nebukadneser in die paleis rondgegaan het, en al sy prestasies bekyk het en gedink het, kyk hoe magtig is ek, kyk hoe magtig is alles wat deur my hande, soos nou gesê, dit is nie eintlik eers deur sy hande nie, maar deur my hande gekry is, toe het hom getref. Hierdie wat hy soos 'n dier geword het, en ek dink ons lees dit in vers Daniël 4 vers 31. Terwyl die woord nog in die mond van die koning was, val daar 'n stem uit die hemel. Koning Nebukadneser, jou word aangesê, die koningskap word jou ontneem. En dan vers 33. Dieselfde oomblik het die woord in vervulling gegaan oor Nebukadneser. Hy is uit die mensdom gestoot en het plante geëet soos die beeste, en deur die dou van die hemel is sy liggaam nat gemaak totdat sy hare lank geword het en soos die vere van arende en sy naels soos die van voëls. En ek meen, soos wat hulle dit beskryf, dink ek, dit was 'n vreeslike ding om die koning so te sien. Ja. Net toch koning Nebukadneser, wat 'n magtige koning was, wat geken was as die wrede koning, en al baie mense was bang vir hom gewees, en hier is hy soos 'n dier, letterlik soos 'n dier. In die lesie sê hulle vir ons, dit was moontlik 'n soort geestestoestand, 'n psigiese ding. En wat hulle sê, dit kan kliniese lykantropie wees, en dis om te glo dat jy 'n dier is. Of wat het dalk ook kon wees as 'n vorm van zoantropie, en dis om te glo dat jy in 'n dier verander het, of deur een bewoon word. Nou, dit lei dan daartoe dat die pasiënt soos 'n dier optree. Dink, lewe soos 'n dier, kos eet wat 'n dier sou eet. Nou, in vandag se wêreld, sal ons deesdae eerder dit sien as spesie dysforia, wat het genoem sal word vandag. En dit is die gevoel dat jou liggaam die verkeerde spesie is, met die gevolg dat jy begeer om 'n dier te wees. En soos oom gesê het van wat met oom se broer gebeur het, wat hy dadelik het hy alles vergeet. Maar gelukkig het God weer sy kennis om teruggee. Maar God is in beheer van ons. Hy het mag oor ons verstand. Dit is dank aan hom dat ons gesonde verstand het en dat ons vandag hier kan sit. En ons is verantwoordelik vir die gesonde verstand wat hy vir ons gegee het. En Nebukadneser het dit nie besef nie. En hy het soos 'n dier geword.
Nou, die gedeeltes wat lezen wil hy ons moet lees is 2 Konings 20 vers 2 tot 5, Jona 3 vers 10 en Jeremia 18 vers 7 en 8. Ek gaan vir ons die gedeelte Jeremia 18 vers 7 tot 8 is en die andere gaan ek net vir ons sê wat daar gebeur het. Jeremia 18 vers 7 tot 8. Ek gaan dit vir ons laaste lees. Nou die vraag wat hulle vra is, wat sê hierdie tekste kon die koning God se oordeel voorkom het? Nou in 2 Konings 20 vers 2 tot 5 gaan maar koning Hizkia. En koning Hizkia was siek geweest en hy sou ook dood gegaan het. En hy het toe gepleit en hy het gebid en hy het om vergifnis gevra en gesê Here asseblief hoor my smeekgebed aan, genees my. En hulle sê was dit Jesaja geweest? Was nog nie eers iewers in die voorsaal uit gewees nie, toe kom die woord na hom toe, en toe sê die Here vir hom, gaan sê vir Hizkia, ek het sy gebed gehoor, en ek gaan dit verhoor ook, hy sal gesond word. 15 jaar langer gelewe, ja. En in Jona 3, ja. In Jona 3 vers 10, is dit, ons ken die verhaal van Jona, en allemaal is daar gereed. Ja, omdat hulle tot bekering gekom het. Omdat hulle tot bekering gekom het. Ja. En dit was 'n goddelose stad. En die koning het gesê, ons allemaal, ons gaan op 'n vas gaan. Ja. En hulle het omgedraai. En God het gesê, hy gaan hulle vernietig. Ja. Tensy hulle tot bekering kom. En hulle het. Ja. En God het hulle gered. Ja. As daar nou nog enigszins twyfel is, of God sal sy plan verander om 'n stad, 'n koninkryk te vernietig, kan ek dan nou, kan ons in Jeremia 18 vers 7 en 8 gaan lees, waar daar gesê word, in een oomblik sal ek spreek oor 'n nasie, en oor 'n koninkryk, om dit uit te ruk, en om te gooi, en te vernietig. Maar, as die nasie waaroor ek gespreek het, hulle bekeer van hulle boosheid, sal ek berou hê oor die onheil, wat ek van plan was, om hulle aan te doen. En hierso sê God het self, dat hy sal teruggaan. Hy sal sê, oké, okay, weet jy wat, jy het jou bekeer, ek gaan nie meer, die gaan nie meer die gevolg wees, dit is die klassieke profesie. Nou ongelukkig, soos ons weet, moes Nebukadneser maar die harde manier geleer het, en die Here ontneem toe Nebukadneser sy koninklike gesag van hom, en laat hom tussen die wilde diere gaan woon. En God se groot les aan die arrogante Nebukadneser is dat die hemel regeer. En ek dink ons sien dit reg deur Daniel is dit 'n groot tema wat die hemel regeer. En die oordeel wat hy oor die koning gebring het, wat God oor die koning gebring het, dien meer as net 'n les vir net vir Nebukadneser. Dit het 'n groter doel in die Godsplan. In Daniel 4 vers 17, so sal alle mense weet dat die Allerhoogste regeer of mag het oor al die koninkryke op aarde en dat hy dit gee aan wie hy wil. Hy stel selfs die onbelangrikste mense daaroor aan. So, God is in beheer. God is nog altyd in beheer. Soos hierdie opskrif sê van Dinsdag, die Allerhoogste regeer. En baie keer besef ons dit nie, soos Nebukadneser. Hy het dit nie besef nie. En ons is deel van alle mense, soos wat al gepraat word hier in Daniël 4 vers 17. Ons is deel van alle mense. En ek dink is belangrik dat ons meer aandag skenk aan hierdie groot les, dat God is in beheer, die hemel regeer. Die vraag wat hulle hieronder vir ons vra is, die Allerhoogste regeer, waarom is die besef so 'n belangrike les? Watter invloed het hierdie insigte op die manier waarop 'n mens jou ondergeskiktes behandel? Om nou 'n enkele voorbeeld te noem. Ja, dit is 'n vraag wat Rian so 'n bietjie aan geraak het. Ja. Watter invloed het hierdie insigte op die manier waarop 'n mens jou ondergeskiktes behandel? As ons kyk hoe God ons behandel, hoe geduldig God met ons is, en as mens het besef, dan is die natuurlike uitvloei om teenoor mense wat onder jou is, om hulle goed te behandel. Want jy besef dat jy is afhankelijk van die genade van God. Amen. Dit bring ons by Woensdag, hy slaan sy oë op na die hemel. So hier het Nebukadneser hierdie droom gehad, van hierdie groot boom, en al die diere en die hele mens omkry hulle kos, hulle woonplek in hierdie boom. Kom hierdie engel sê, kap af, sit 'n band rondom hom, los die wortel in die boom, en laat hy nat gemaak word, hierdie dou, laat hy saam met die beeste eet, laat sy verstand word soos die van 'n dier. En Daniel kom toe, Daniel sê, van koning, mag het met die grootste vijande gebeur, en hy sê toe van, dit gaan met u gebeur, as u nie losmaak van die goddeloosheid nie.
Dan het wil voorkom, die koning miskien in het begin een bietjie geluister, hy was, en is seker baie verskrik geweest, maar 12 maanden daarna, staan die koning op sy dak en hy sê, is dit die my machtige hande wat hierdie dinge gebou het nie. En sy woorde was nog in sy mond geweest, toe sak op die grond neer en hy soos 'n dier. En vir 7 jaar lang was hierdie man soos 'n dier geweest. Dit lees ons uit Daniel 4:34 en na verloop van tyd het ek Nebukadneser my oë na die hemel opgeslaan en my verstand het in my teruggekeer en ek het die Allerhoogste geloof en hom wat ewig lewe geprys en geëer wie se heerskappy 'n ewige mag en wie se koningskap van geslag tot geslag is. Nou Nebukadneser het daar 'n keuse gemaak. Baie keer vra ons hoekom kom hierdie dinge oor ons lewens? Baie keer is omdat God ons tot bekering wil bring. God probeer ons laat besef, maar wees net, besef, ek is 'n God van liefde. Besef dat ek die beste vir jou wil inhou. Dis soos met ons kinders. Jy weet, kinders wil ook nie luister altyd. Ons praat en God het met Nebukadneser gepraat, die eerste plek in Daniel 1, waar hy gesien is hierdie jong manne, Sedrag, Mesag, Abednego en Daniel, hoe die Here hulle gesien het, hulle is tot 10 maal slimmer as enige man in die koninkryk gewees. En dan, in Daniel 3, is die drie vriende, soos verlede week sy lesie, toe hulle in die vuur gegooi is, die vierde persoon, hy het nog steeds nie geluister. En hier kom God, en hy ruk sy hele wêreld onder hom uit. Nou, hy het 'n besluit gemaak, hy kon nog steeds gesê, man, ek gaan nog steeds jou belangstel nie. Soos wat Farao gedoen het, nee? Hoeveel kans het Farao gehad? 10 kanse, wel 9 kanse. Die 10de kans ook. En selfs daarna het hy gesê, nee, kom, ons gaan vernietig hulle. Nee? Ons gaan hulle nie toelaat om te doen wat ons gesê het, hulle kan gaan doen nie. Maar Nebukadneser het die keuse gemaak, en sy oë opgeslaan na die hemel toe. Nou hierdie frase, hy slaan sy oë op na die hemel toe. Ek het een keer in een jolplek gestaan, en ek het een dwelmmiddel gevat, en soos vir die dwelmmiddel se bas, kan ek het maar noem, so deur my liggaam gaan, want ek net die besef gehad, en ek het hard uitgeroep en gesê, Here, hoe ver sal ek nog daal, maar U sal my nog steeds hier kom haal. En die Here het my, en hy het diep slijmerige gat gaan uithaal, en het my kom red, hy het nie opgegee op my nie. Ek het my oë opgeslaan, in my dwelmskap, my dronkenskap, het ek uitgeroep na die Here toe, en die Here het my gehoor, daar diep onder waar ek was. En daar waar die koning was, met sy vuil, lang naals, sy lang haar, as hy deur mekaar verstand, het hy uitgeroep na die Here toe, en die Here het hom gehoor. Wat 'n prachtige, liefdevolle God. 1 Timoteus 2 vers 4, sê Paulus, die Here wil hê dat alle mense gered word, en tot kennis van die waarheid kom. Daar is 'n ander gedeelte wat God sê, hy het geen welbehaag in die dood van die goddeloos, maar dat almal gered moet word. Die vraag hieronder by Woensdag, watter omstandighede het jou geloofslewe verander, sodat jy jou voor die Here verootmoedig het? Wat het jy uit daardie ervaring geleer? Op watter maniere kan jy toelaat dat jou lewe verander, sodat jy nie die moeilike lesse wat van die verlede 'n tweede keer hoef te leer nie? Nou ja, ek is jammer, maar ek het al 4 keer geval in dit, en ek het my kop nie 1 keer of 2 keer of 3 keer, maar miskien 6 keer gestaan. Maar op die einde van die dag het ek seker maar geluister, en ek het nog baie keer nodig om my kop te stamp. Maar dit gebeur nie. Ja, dit gebeur. Donderdag, nederig en dankbaar, ja? Ja, ons lees die opskrifie wat daar is. Hulle sê, aangaande God se boetvaardige koning. Wat aangaande God sê die boetvaardige koning? Almal wat op die aarde woon, is niks in vergelijking met hom. Dis die man wat ons net teruggesien het van, ek het alles gemaakt. En wat mooi is, baie mense vra, het Nebukadneser ooit sy hart vir die Here gegee, en baie mense twyfel aan. En ek dink Daniel 4, vat het saam as eintlik Nebukadneser se bekeringsverhaal. Dit is sy as ons die Engelse woord kan gebruik, sy testimony wat hy kon gee, want hy kon vertel vir die mense, dit is waar ek was, dit is wat ek gevoel, dit is wat ek gedoen het, en dit is wat met my gebeur het, en wat baie mooi is, dan kom ons by Daniel 4, vers 37,
hy sê, nou ons dink, dis daai hoogmoedige koning, daai domme Trump, as die mense hom nou kan voorstel. Yes. Wat nou kom en sê, nou prys ek Nebukadneser, en ek roem en eer die koning van die hemel. Al sy werke is waarheid, en sy paaie is reg, en hy kan verneder die wat hulle trots het mannen. So hier kom hy en hy sê, ek erken God as God. En dit is vir my so baie mooi. En dis hoe ek sê, Daniel 4 is basis Nebukadneser se getuienis van hoe hy geleef het, hoe hy sy hart vir die Here ingevryd het in sy lewe, en hoe hy dan op die einde van die dag sy hart vir die Here gegee het. En dan, en dit is die opsomming vir my van donderdags gedeelte. Maar dan vra hulle daaronder, lees Filippense 2 vers 1 tot 11, hoe roei 'n mens die trots in jou lewe uit? Wat sê Paulus, is hier die geheim tot sukses? Kom ons baie goed daarna toe, maar daai hierdie gesind het in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Ja. Hy wat in die gestalte van God was, het geen roof geag om God gelyk te wees, maar het homself ontbeledig. Ja. Ja. Maar vir my is belangrik dat ons vers 3 en 4 moet bylees. Hy sê, moenie iets doen uit selfsug uit of ydele eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. Dit het ons nie by Nebukadneser gesien. Dit het ons by Jesus gesien. Hy het sy disippels se voete gewas. Julle moet nie elkeen sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Jesus het nie oor homself omgegee nie. Hy het omgegee oor die mense, en dan moet ek terecht daai gedeelte wat jy sê, hierdie gesindheid wat in Jesus was, moet ook in ons. En dis die enigste manier hoe ons hoogmoed en dinge se kan doen. En jy weet, die mens kan eintlik so nederig wees, dat jy eintlik hoogmoedig is van nederigheid. En die mens moet waak dat jy. Ja, mens moet waak dat jy. Want die mens roem partykeer, daar is 'n staaltjie wat hulle vertel van 'n man wat die dorp besluit het om vir hom 'n medalje te gee, omdat hy die nederigste man in die dorp is. Maar ongelukkig moes hulle dit die volgende dag terugvat, want toe hy actually die medalje gaan dra. En dit is hoekom ek sê, mens moet versigtig wees dat jy nie so nederig is, dat jou nederigheid jou hoogmoedig maak. Ek is so nederig, ek doen dit en dit en dit en dit, vir allemaal by die kerk en dit en dit. En dit is een vorm van hoogmoed. Jy moet altyd waker wees, bid jy, want niemand is immuun teen dit. Ek dink wanneer daai hoogmoed dan so kom in daai nederigheid, kom die nederigheid miskien dan in die eerste plek nie van die regte plek af. Die waarde dan van jou hart af nie, maar van om te sien te doen. In plaas daarvan om te doen uit liefde. Dit is so. Kyk, ons tyd het ons ingehaal. Vrydag se gedeelte vraag vir bespreking. Ek wil hê julle moet veral kyk na vraag 1. Dit is 'n aanhaling deur C.S. Lewis in 1996. Dit is, jy gaan hom 2-3 keer, miskien 4 keer moet lees om mooi te besef alles wat hy hierso sê. Maar toe ek dit gelees het, het die vinger die hele tyd na myself gewys. Ek weet nie wie van julle dit opgelet het nie. Lees hom 'n paar keer deur en probeer om elke faktor wat hier genoem word regtig mooi te besef. Dan word die vraag gevra hieronder nadat mense dit gelees het. Wat probeer Lewis hier vir ons sê? Hoe kan 'n mens die trots in jou eie lewe raak sien? Vraag 2 is die volgende. Een van die temas in hierdie hoofstuk en ook in sommige van die voorafgaande hoofstukke is die opperheerskappy van God. Waarom is dit so 'n belangrike onderwerp? Waarom moet 'n mens dit begryp, die opperheerskappy van God? Hoekom is dit so belangrik? En dan word die vraag gevra, hoe help die Sabbat waarheid ons om hierdie deurslaggewende waarheid reg te verstaan? Nou kykers, ons moet nou net probeer onthou, hoekom hou ons die Sabbat? Dis mos om God te vereer as Skepper en Jesus as ons Herskepper, né? En dink 'n bietjie daaroor. Hier is ons weer eens, soos die notas waar ons kan invul en bespreek dit Sabbat saam met die klassies. Ek wil vir julle baie dankie sê dat julle saam met ons ingeloer het. Voordat ons afsluit met gebed, wil ek net sê dat hierdie Daniel hoofstuk 4, hy begin met hierdie volgende vers. Koning Nebukadneser, aan al die volke, nasies en tale wat op die hele aarde woon, mag julle vrede groot wees. Hoofstuk 4 is 'n brief wat die koning aan wie geskryf het? Aan al die nasies van die beskaafde wêreld, né? God het hierdie volk Israel probeer om die kennis van God na die wêreld te vat. Hulle het geweier, hulle het eerder deel geword van die wêreld. En deur hierdie 4 jong manne het God dit wel reg gekry.
en die kennis van God het naar die hele wereld toe gegaan. Allemaal het aanskou in Daniel hoofstuk 3. Hierdie brief het naar allemaal toe gegaan in Daniel hoofstuk 4. Allemaal het dit geweet. God se wil sal geskied. Ons kan het kies. Wil ons deel wees van daarvan, of wil ons niet deel wees daarvan? Amen. Dit is mijn gebed vir elkeen van jullie, om ook elkeen een Daniel te wil wees, een Sedrag, Mesag en Abednego. Want ons staan in een tijd wat ons moet staan, en gaan moet staan voor die waarheid. Ons onpopulair gaan wees, ons in die moeilikheid gaan kom by die school of by die werk. Maar ik wil je aanmoedig, diezelfde God wat Daniel hulle gedien het, is diezelfde God wat ons vandaag dien. Ons God het nie verander nie. Amen. Sal jy vir ons afsluit met gebed? Dankie. Onze dierbare God en hemelse Vader, ons dank u weer eens vir die les wat ons kon doen, hoe u, een heidense koning, wat so trots was, en soveel eintlik werkelijk vermag het, om my rijk te bouwen, tot die besef gebring het, Heere, dat dit niet door sy eie toenen is nie, maar door u genade, door u hand wat oor hom was, en dat u daai man kon verander van een hoogmoedige koning, na iemand wat aan sy onderdane kon skryf, en een getuienis gee vir hoe hy ingegryp het in sy lewe, en die eer en die erkenning aan u gegee. Heere, mag dit wees in elkeen van ons se lewe. Laat ons die getuienis sal gee om u te verheerlik, nie onsself nie, en laat u in alles gesien sal word wat ons doen, en laat ons te doen tot eer van u naam. Ons dank u daarvoor, in Jesus naam. Amen. Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.